Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 3. Die lig skyn in die donker plekke. Ons geheeteks vir die week is in Johannes 12 vers 35. En Jesus sê vir hulle, nog 'n klein tydjie is die lig by julle. Wandel so lank as julle die lig het, sodat die duisternis julle nie oorval nie. En wie in die duisternis wandel, weet nie waar hy gaan nie. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons wil nie in die duisternis wandel nie. Ons wil meer leer van U woord en ons wil U lig sien. Ek vra dat U ons oë sal oopmaak daarvoor, sodat ons U lig kan sien. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Woensdag die 17de April. Menslike redenasies sonder die skrif. Die Heilige Gees werk deur ons gedagtes. Hy nooi ons uit om die geheime van die heelal te verken. Soos iemand treffelijk gestel het, as Christene laat ons nie ons breine by die deur van die kerk agter nie. Nietemin is die skittering van menslike redenasies alleen nie in staat om die goddelike waarhede van die skrif te ontdek nie. Waarheid is nie 'n kwessie van menslike opinie nie, dit is 'n kwessie van goddelike openbaring. Ek lees Spreuke 16 vers 25. Daar is 'n weg wat vir mens reg lyk, maar die einde daarvan is wee van die dood. Dan Rigters 21 vers 25 sê, in die dae was daar geen koning in Israel nie, elkeen het gedoen wat reg was in sy oë. Jesaja 53 vers 6 lees, ons almal het gedwaal soos skape, ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here het die ongeregtigheid van ons almal op hom laat neerkom. Een van die duiwelse mees doeltreffende misleidings is om ons te laat glo dat menslike redenasie sonder die hulp van die Heilige Gees en oningelig deur die woord van God voldoende is om God se wil te verstaan. Daar kan 'n weg wees wat vir ons of selfs vir hele kulture reg lyk, maar dit kan heeltemal verkeerd wees in die oë van God. Pastoor Mark Finley skryf die volgende. 'N paar jaar gelede het ek en my vrou besluit om in die woud naby die hotel waar ons vir die nag sou tuis gaan, te gaan stap. Gewoonlik is my sin vir rigting redelik goed en na 'n uur of wat se stap, nadat ons verskeie aftraaipaadjies geneem het, was ek oortuig dat ek maklik die pad terug na die hotel toe sou vind. Maar gou het ons ontdek dat ons hopeloos in die woud verdwaal het. Die son was besig om onder te gaan en ek het die ergste verwag. Maar gelukkig vir ons het ons ander stappers teëgekom wat die pad beter geken het. Ons was ten minste 5 km van die regte roete af, maar gelukkig naby 'n hoofpad. Omdat hulle motor naby geparkeer was, het hulle aangebied om ons na die hotel toe terug te neem. Deur iemand te ontdek wat die pad geken het en boonop aangebied het om ons terug te neem na ons bestemming, het 'n baie groot verskil gemaak. God het ons nie alleen gelaat op ons reis van die aarde na die hemel nie. Die Heilige Gees wys ons na die Heilige Skrifte wat ons huis toe lei. Waarheid en dwaling, reg en verkeerd, goed en kwaad, hierdie kan slegs korrek verstaan word in die lig van God se woord. Dit wat teenstrydig is met God en sy woord is dwaling, en dwaling is altyd gevaarlik. Dit wat in harmonie is met God is waarheid en goedheid. Hoe belangrik is dit dat ons God se woord ons finale arbiter van waarheid en moraliteit moet maak? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorreg dat ons die woord het. Dankie dat U Heilige Gees vir ons die woord openbaar. Sonder U kan ons nie die woord verstaan nie. Ons kan nie met mense praat oor U woord sonder U nie. Dankie dat U ons die krag gee en dat U ons leer om met mense te praat oor U woord en om U evangelie te verkondig. Dankie Here dat U die woorde in ons mond lê. Ek vra dat oral waar ons gaan, dat ons U woord sal uitleef, dat ons sal besef
dat dit nie van ons eie vermoë af kom nie, maar van U af. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat U ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.